Okay, so julle sal onthou, ons is hier by hierdie blok pere hier agter ons gewees einde laas jaar, nê. Nee. Waarop daar geen chemiese kunsmis die afgelope 5 jaar gegee is nie. Nou ja, ons is nou na oestyd. Dit is vir Nonna hierso. Sy organise die hele besigheid hier en so voort. Kom ons hoor by haar, wat is die denkrigting? Hoekom het hulle hierdie rigting gaan? Wat is die ervaring en hoe die oes gelyk, want daar is die belangrikste ene, nê. Nee. Op die einde van die dag, die bankbestuurder verstaan nie van daar was nie, want ek wou die grond mooi maak nie. Kom ons luister bietjie. Nonna, hoe gaan dit? Daar is geen klagtes nie, het gaan regtig baie goed. Amper klaar geoes, so dan is die gemoed goed. Ek is baie, baie bly om dit te hoor. Sê eers vir my, julle is hier so in die Koue Bokkeveld, as ek dit reg het. Verduidelik my gou so vinnig, hoe lyk julle boerdery opset, waarmee boer julle alles, net so 'n bietjie agtergrond kry. Ja, Andre, ons het so 100 hektaar vrugte. Is nie ja. Baie groot nie, maar dit werk vir ons. Ons het 60 hektaar appels en 40 hektaar pere. Ons staan nou hier in 'n pekkenboord en soos jy gesê het, die boord het 5 jaar gelede begin met Ecodelta. Die boord was op die punt om uitgetrek te word. Hy was op sy laaste gewees. En toe het ons vir Ecodelta 'n kans gegee en die afgelope 5 jaar het hy nog nie 'n korrelkunsmis geval nie. Maar sê vir my, maar jy het hom ook nou nie net so gedoen nie. Daar's 'n ander blok wat nou beter is as wat die ene was, wat julle toe, hy gaan nog aan op sy chemie, is ek reg? Dis korrek, hy het 'n kontrole, ook 'n pekkenblok, hy kry vol chemieprogram en wonder bo wonder, hierdie blok kompeteer nou sterk met hom. Nou oké, nee. Ons gaan nou 5 jaar terug. Nou, die eerste ding wat ek vir jou wil vra is, nou kom hierdie ou by jou en hy sê vir jou, ons gaan nou niks chemiese kunsmis hier gooi nie. Nou, ek weet die ouens is nou moeg om dit my oor te hoor sê, maar kyk, ek is daai boer, as jy vir my sê ons gaan die kunsmis sny, dan jag ek jou van my plaas af weg. Nee dag, nee. Korrek. Nou wil ek vir jou vra, wat het jy nou daai dag gerook toe jy nou daai besluit geneem het? Nee, daarom niks gerook nie, maar ja, dit is nogal 'n stap om te neem. Ons het groot geraak met chemie. In ons koppe sê dit vir ons die boom moet kos kry. Ja. Op 'n manier moet hy kos kry. En oor tyd het ons nou al agtergekom met my pad met Ecodelta is dat jou grondgesondheid is waar die geheim lê. So ek is baie, baie bly en dankbaar dat ek daai roete gekies het en dat ek wel een boord vir hulle kon gee. As ek die boord sou verloor, was dit nie nou die treinsmash gewees nie. So, maar dit het gewerk en op hierdie stadium het ons nou al 25 hektaar onder Ecodelta. En ek meen dis 'n goeie chunk van dis 'n kwart van jou boerdery en ek meen dis die regte manier om dit te doen. Jy moet mos nou jou risiko verskans rondom dit. Wat is die resultate wat jy gekry het nou al? Sorry, ek wil jou die vraag vra en ek moet nou 5 jaar terug gaan nou nog. O ja. Nee. As jy nou daai dag toe jy nou die besluit geneem het en jy het gesê, okay, right, ons gaan nou hierdie ding doen. Dit wat jy nou werklik waar op daai stadium gedink het, ag nee, wat ons ruk in elk geval volgende jaar daai ding uit. Het jy gedink jy gaan 5 jaar van nou af hier staan en die boord gaan lyk soos wat hy nou lyk? Andre, nee, in my wildste drome het ek nie dit gesien nie. Ons het regtig waar goeie resultate gekry die afgelope 5 jaar. Ons het skoner vrugte gekry. Die grootte verspreiding hierdie jaar was die beste nog, baie beter as die kontrole. En ons is baie gelukkig met die opbrengs wat dit gee. En ek moet sê, ek is verras met waar ons vandag staan. Okay, as jy hom nou moet vergelyk, jy sê skoner vrugte, kom ons vat sommer hierdie seisoen wat nou verby is net. Hoe het hy vergelyk met die skoon chemie? Met die skoon chemie het hy minder rasset gehad. Ja. En die vruggrootte was baie beter gewees. So jy het actually op vruggrootte geskoor, so jy het meer geld gemaak hierdie kant as daai kant. En die tonne was beter, so ons het meer te geld gemaak die kant. En dis mos waaroor dit gaan, nê? Nee. Vrugte is nog in die koelkamer, maar die geld moet nog kom. Nee, en dan sê gou vir my jou ander met jy, okay, net om het terug te vat, jy het ook daarom ook nou nie net pensepotjies in het ingespring nie. Jy het voor die tyd eers met kompostee begin, is ek reg? Ja, Andre, ons doen al kompostee vir die afgelope 10 jaar. Ons het 60 van die 100 hektaar het gee ons kompostee. Nuwe aanplantings, die boorde wat nou middeljarig is, wil ek sê, die ouer boorde het ek nou maar al so 'n bietjie gelos, ek skeep hulle eintlik af. Maar met die kompostee het ons definitief baie minder bloedluis en die koolstof in die grond is besig om op te tel. So ek glo maar aan my kompostee. En rand en sent, maak dit sin? Ja, absoluut. Ons EcoDelta program is aansienlik goedkoper as die chemie. Dit is, ek kan nou nie getalle noem nie, maar dit is definitief goedkoper en dit is nie baie moeite om toe te dien nie. Want daar is die ander belangrike ding, uit 'n bestuursoogpunt uit. Dis nie asof dit inbreuk maak op jou bestuurgoeders en nou verskriklik baie moeite is nie. Jy kry dit nog steeds bygehou, is ek reg? Ja, ek sê altyd jy kan nie die wiel herontwerp nie en ek is 'n praktiese mens. Dit moet prakties haalbaar wees. En wat ons doen is die kompostee saam met jou EcoDelta produk word by die besproeiingskrane ingepomp en hy's op die grond en bietjie ingewas en daar gaan jy. Nou, jy het nou niks gehad om te verloor by die boord nie, nê? En die rigting gaan nie, maar nou kom ander mense en jy weet, ek sê ander boere en jy sit in 'n, hulle noem dit 'n kosteknyptang. Nou kyk, ek's 'n prentjie mens, nê? Nou as ek nou so voor my uitkyk, ek vat altyd die ding, ek sien my insetkostes maak so en my inkomste maak so. En iewers daarvoor kom die twee goed by mekaar. En ek moet druk laat hulle nie by mekaar kom. Either beter bemark of meer tonne of beter prys en my insette moet ek probeer sak of beter werk met die goeders. Dink jy EcoDelta is een van daai komponente wat jou besigheid meer winsgewend gaan maak going forward? Andre, ja, dit sal jou meer winsgewend maak, met die feit al klaar dat dit goedkoper is as gewone volchemie program. Jy kry baie mooier, beter vrugte. Ons het vir jare voorbeeld gehad op Early Red Ones waar die EcoDelta gedeelte aansienlik rooier kleur was. Foto's op die kratte geneem, dit is merkwaardig. Die EcoDelta program werk vir my baie goed by my drupbesproeiing. Dit is baie maklik om dit deur jou drup vinnig te sit en ons het 'n Panorama Golden Block op EcoDelta. Hy het nie 'n kontrole nie, maar jy weet panorama's is baie, baie, baie geneig tot bitterpit. En ons het die afgelope 3 jaar, die blok is 4 jaar op EcoDelta, maar die afgelope 3 jaar het ons geen probleme met bitterpit gehad nie. Uitstekend. Nou, okay. Die besigheid nou, nê. Nee. My kop breek. Regtig. Nee. Want ek is soos, maar ek gaan mos nou die goed weer op 'n stadium moet kunsmis gee en moet wat ook al. Maar as ek dit reg verstaan, die EcoDelta is 'n voeding op sy eie, nê. Nee. Hy basies vervang jou kunsmiskomponent. As ek reg is, so dis nie laat ek niks gee nie. Ek gee nog steeds voeding, maar ek voed die boom op 'n ander manier. Is ek reg? Ja, ons voed die boom organies. So daar's geen chemiese elemente betrokke nie en die kompostee saam met die EcoDelta maak dat jy gesonde grond het. En ons sê altyd ons boer nie met blare nie, ons boer met wortels. So as jou wortels gesond is, gaan jou boom gesond wees. En 'n ander baie, baie interessante ding wat ons gekry het, is dat ons minder uitval het op die EcoDelta blokke. Baie keer gelyk met die kontrole, maar ons het nou 2 jaar terug gesien dat by Goldens en by Rolgalas ouer blokke was die sappersentasie aansienlik minder gewees. Jy sien, nou dit is wat jy soek. So, dink jy die besigheid is volhoubaar? Dis nie dat jy net goed uit die grond uit myn en laat ons op 'n stadium by 'n kraans gaan afval en dan skielik is daar niks vrugte nie. Wat dink jy? Ek dink dis baie volhoubaar. As ons grond gesond is, dan moet ons vorentoe gaan. En die EcoDelta sal ons nie los in die lug laat ons val nie. Ek is seker daarvan. Ek het in die begin my spasmase gehad, maar ek moet sê ek is baie trots op my EcoDelta nou. Dit klink goed. Ouens wat op die grens sit, nê, wat sit in wik en weeg, hy moet meer in hierdie rigting beweeg, daai tipe van ding. Wat sou jy vir hulle sê, hoe maak jy daai kop skuif? Want ek eers dink. Ek kan nie onthou nie. Ek het nou al in die ding in. Ek kan nie onthou hoe ek 5 jaar terug gevoel het nie. Maar nee, ek sal dit ten sterkste aanbeveel. Dit is 'n nuwe manier van dink, soos jy sê, en dit is lekker om te sien hoe die natuur reageer op organiese produkte, op nie chemie nie, nie daai, jy kry mos eintlik so 'n grill in jou as jy daai korreltjie op die grond gooi. So dis baie lekker om te sien dat jou bome gelukkig is met EcoDelta. Right. Dit is Nonna hierso uit die koue Bokkeveld uit. Okay. So nou het julle gehoor, daai boord regtig goed gedoen. Actually beter vrugte ensovoorts. Weer eens, die goed breek nog bietjie my brein, maar elke keer sien ek nou van gister af, ons was by tomaties, wat kort en nie lank is, nê? As jy 'n alternatief soek vir kunsmis, jy weet wie jy het al bietjie gedink oor hierdie besigheid. Linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak en ja, laat hulle by jou 'n paar proewe kom doen. Dis hier van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.